Goeiedag maats en welkom by Afrikaans, eerste addisionele taal, graad 4. Vrywaring: die werk wat tydens hierdie PowerPoint en video-aanbieding gedoen word, dek die werk van kwartaal 1 Afrikaans, eerste addisionele taal vir graad 4. Die PowerPoint en video-aanbieding word deur Alice Koetser gedoen. Vandag se les kry ons op bladsy 16. Today's lesson we will find on page 16. Skryf asseblief vir juffrou die datum neer, die dag en ons letter. 27 Januarie 2021, Donderdag en die letter D. Please write down today's date, the day and our letter. Skryf die sinne oor in die verlede tyd, bladsy 16. Write the sentences in the past tense. Juffrou gaan vir julle voorbeeld met 'n antwoord lees. Rowers steel geld by die ABC winkel. Rowers het geld by die ABC winkel gesteel. Onthou asseblief vir juffrou, het en ge loop hand aan hand. As jy jou sin gaan oorskryf in die verlede tyd, kom die woordjie het by en ge voor aan ons werkwoord. Jy gaan die ge in jou werkwoord as een woord skryf. Lees saam met juffrou. Nommer 1. Die een rower dra 'n swart jas. Die antwoord gaan wees soos volg. Die een rower het 'n swart jas gedra. Voltooi asseblief vir juffrou al 5 sinne. Kom ons lees nommer 2. Die ander rower dra 'n blou trui. Nommer 3. Die bestuurder help die polisie. Nommer 4. Die polisie vang die rowers. Nommer 5. Die polisie kry al die geld. B. Kies die korrekte meervoud, plural, in die blokkie. Lees saam met juffrou die woordjies. Rowers, winkels, bestuurders, treie, jasse, pette. Juffrou gaan nou vir julle woordjies gee. Dan moet julle die meervoude van elke woord neerskryf. En onthou, kyk in die blokkie. Die woordjies is almal in die blokkie. Lees saam met juffrou. 1. 1 jas, 2 jasse. Nommer 2. 1 winkel, 2 winkels. Voltooi die volgende ook vir juffrou asseblief. Nommer 3. Rower. Nommer 4. Bed. Nommer 5. Trui. Nommer 6. Bestuurder. C. Maak sinne. Write sentences. Juffrou gaan weer vir julle die voorbeeld en die antwoord lees. Vang die polisie die rowers, punt. Die antwoord: die polisie vang die rowers. Begin elke sin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Kom ons lees ons sinnetjies. Onthou, juffrou het die woordjies geskommel. Julle moet die woorde in die regte volgorde skryf en begin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. The sentences, all the words are scrambled. Write down the sentences in the correct format, so you will start with a capital letter and end with a full stop. Nommer 1. Steel geld by 'n winkel, punt. Die rowers. Nommer 2. Breinpette, hulle het gedra, punt. Nommer 3. Bel die bestuurder, die polisie, punt. Juffrou hoop julle het die aktiwiteit geniet. Baie dankie. Virtual schooling, VTA School.